Goeienaand Suid-Afrika en welkom by die Ware Narheid met Skalk Besuitnout. Ek is Skalk Besuitnout. Dis ons 7de episode van die Ware Narheid. Ons is halfpad deur die reeks en ons voel nou dat ons al redelik ingesettel het as mense van die nuus. En net sodat julle weet, dis nie maklik nie. Ons laat dit net maklik lyk. Nie almal is so gemaklik voor 'n teleprompter nie. Kyk byvoorbeeld vir Bantu Holomisa verlede week. You give a poor man a fish and you feed him for a day. You teach him to fish. You give him Julle, dis nie sy skuld nie. Okay, ons het 'n foto gevind van die teleprompter waarvan hy moes aflees. Nog niemand het hierdie foto gesien nie. Wys die foto. Ek joke. Hier is die regte foto. Okay. Dit was die laaste een, ek beloof. Hier is nou regtig die ware foto. Hier was wat op die teleprompter was. Dan in ander nuus. Henry van Breda was al sedert die opspraakwekkende hofsaak begin het uit op bail. En hy is uiteindelik vandag skuldig bevind. Maar Henry het nog sy ondersteuners. In gister se rapport het sy ouma gesê hy is 'n verskriklike liefdevolle kind wat in enige een se hart inkruip. Hy kan in my hart inkruip solank hy net nie in my huis inkruip nie. Dit sal handig te pas kom wanneer hy sy nuwe selmaat ontmoet wat 10-1 so sal aantrek. Wel, daar gaan Henry se plan. Rapport het gister berig dat Henry glo planne het om Kanada toe te immigreer sou hy onskuldig bevind word. Kanada se reaksie hierop was: Aaah! Dan was daar vir die derde keer hierdie jaar nog 'n rooftog by Cresta. 3 rowers is aangekeer en nog 3 is op vrye voet na 'n gewaagde aanval op een van die winkels. Ek was al by Cresta en ek kan nie nou verstaan dat hierdie rooftog hemel vir misdadigers geword het nie. Jy sukkel altyd met parkering, as jy binne is dan voel dit soos 'n doolhof en daar is booms. Kyk, hierdie laaste keer is 3 van die rowers in hegtenis geneem. Ja, geen wonder want daar is booms. Vinnig die polisie kom, het jy die parkeerkaartjie? Nee, ek dog jy die parkeerkaartjie. Ag, kyk in die kabbie. In jou beursie, miskien. Damn it. Volgens Netwerk 24 is gerugte ontken dat die Dis-Chem Checkers en CompuTicket ook beroof is. Hoe beroof 'n mens in die eerste plek 'n CompuTicket? Geef ons kaartjies vir Skalk Besuitnout se nuwe one-man show Snorsie 20 en 21 Junie by die Atterbury Theater in Pretoria. Nou! Dan het dit verlede week aan die lig gekom dat voormalige uitvoerende hoof van Steinhoff, Marcus Jooste, wat nou, wel, niemand weet regtig wat hy nou doen nie. As ek so na sy foto kyk, speel hy dalk in 'n remake van LA Law. Maar in elk geval, dit het aan die lig gekom dat Marcus kort na sy bedanking die liedjie My Way aan 'n klomp van sy vriende gestuur het. Maar nie die Frank Sinatra weergawe nie, die weergawe waar die 3 tenore die liedjie sing. Aanvanklik was een van sy vriende, wat nie sy naam wil noem nie, bekommerd dat Marcus dalk van plan was om sy eie lewe te neem. Maar hy is toe later ontstel nadat hy die lirieke gelees het. Toe lyk dit vir hom eerder of Marcus net probeer sê dat hy nie spyt is oor enigiets wat hy gedoen het nie. Ek weet nie hoekom ons so fokus op wat Marcus Jooste vir wie gestuur het en wat se weergawe van wat se liedjie, wanneer daar mense daar buite is wat al hulle geld verloor het. Ek het ook die lirieke gelees en vir iemand wat al hulle geld verloor het, maak dit perfekte sin. And now the end is near, and so I face the final curtain. Ja, my curtains is opgevuil so met die res van my meubels, want ek het al my geld verloor. En aan die einde is dit soos, I did it my way. Dis oulik, Marcus, I did it my way. Well, you effed me sideway, dat ek het al my geld verloor. Dan het die DA 'n week gelede 'n klag van korrupsie en afpersing by die polisie gaan lê teen ANC LP en voormalige adjunkminister van hoër onderwys en opleiding, Mduduzi Manana. Manana is verlede jaar 1 jaar tronkstraf of 'n boete van R100,000 opgelê, na hy 3 vrouens by Cubana in Fourways aangerand het. Wie dink hierdie ou is hy? Chris Brown? En kom ons wees eerlik, niks goeds gebeur ooit in 'n Cubana nie. Of for that matter, niks goeds gebeur ooit in Fourways nie. Hierdie is die Cubana in Fourways. Jy het nooit gehoor van Nelson Mandela en F.W. de Klerk wat na 1990 ontmoet het by The Cubana in Fourways. Die Cubana in Fourways is soos 'n Kaizer Chiefs soccer game. Dit voel soos 'n goeie idee op daardie stadium, maar iewers gaan iemand vir iemand donder.
Die klag van die DA kom na aanleiding van 'n stemopname waarin Manana se huiswerker wat 'n klag van aanranding teen hom wou maak met R100,000 probeer oortuig om die klag te laat vaar. I can give a consolation for her to take care of her health, of her family, at least of 100. I know you've worked just for 2 weeks, but I'm willing, just for humiliation and all over, to give that consolation. So hy het basies vir haar gesê, waar bly jy? Jy bly stil. En hier is R100,000. R100,000. Hy het 'n vrou aangerand, mense. Maak dit ten minste 200. Ek joke. Dis eintlik baie ernstig en die feit dat hy sy bevoorregte posisie kan gebruik om finansiële druk op haar te plaas, wys dat daar groot foute is in die samelewing. Ek, die DA en eintlik almal kan nie verstaan hoe die ANC vir Manana nog nie na die eerste aanrandingssaak afgedank het nie. Miskien het hulle hom net verwar met 'n maar vir Kili en Balula en gedink, maar daar is mos klaar sy posisie uit. En wat doen Cyril die dag daarna? Hy stel die minister van energie, Jeff Radebe, aan as waarnemende president vir 2 dae. Is ek die enigste wat gedink het, hy kan dit doen? Ek wonder wat Jeff gedoen het met sy 2 dae van president wees. Ek weet wat ek sou doen, net heeldag mense prank call. Hey mamane, wil jy president wees? Wil jy moes nie die DA gejoin het nie? Nee! So lang storie kort, dinge is complicated in die ANC, maar is nog meer complicated in die DA. Patricia de Lille was uit en nou is sy weer in. En dis ongemaklik? Is dit die regte woord? Dis soos as jy jou meisie los en dan kom sy terug en sê dat volgens die hof mag jy haar nie los nie en dan moet jy weer met haar uitgaan. En heeltyd luister hoe sy vir jou sê as jy chocolate eet of gaskoeldrank drink, weet jy hoe sleg is daai vir jou? Dan in ander nuus, die rapport is nie juis altyd bekend vir hulle fantastiese opskrifte nie. Met die Baba Eden saak wat een Sondag op die voorblad was die opskrif Baba uit die hoel gered. Maar die sogenaamde hoel was net 'n baksteenhuis in die township. Mense was ontsteld, veral die ouens wie se huis dit was. Hulle was soos, hey, ek het 'n baba ontvoer, ja, maar my huis 'n hoel te noem. Not cool, man. Die foto's van die binnekant was ook nie juis holerig nie. Ek het al koshuiskamers gesien wat erger lyk as dit. Maar die rapport het daarom die fout reggestel en hulle selfs 'n bietjie redeem deur 'n baie oulike opskrif uit te dink wat AfriForum se Amerikaanse toer mooi opsom. Wat oom Kali daar gemaak het. Ons hier by die Ware Narheid het dit so geniet dat ons die titel gemaak het van ons nuwe segment, dames en here, wat maak oom Kali daar? Wat maak oom Kali daar? Wat maak oom Kali daar? Oom Kali tweet, oom Kali front sy tog vir die res van ons. Wat maak oom Kali daar? Oom Kali het verlede maandag in 'n onderhoud op 702 gesê dat volgens hom was apartheid verkeerd. Woe! Okay. Hy dink daarom dit was verkeerd. Maar hy dink daarom nie dat dit 'n crime against humanity was nie. Okay. Dan was die Boereoorlog konsentrasiekampe seker 'n naweek by Buffelspoort. Apartheid is een van die grootste gruweldade van die moderne eeu. Daar was internasionale sanksies teen Suid-Afrika. Ons kon nie Olympics toe gaan nie. Die meerderheid van die land moes in haglike omstandighede woon, baie in 'n hoel, as dit ware. Is gesê waar en wanneer hulle mag gaan en nie mag gaan nie. Kon nie stem nie en oom Kali voel dit was nie 'n crime against humanity nie. En hier is die res van ons naïef en dink dat Black Panther 'n invloed gehad het. Wakanda for never. Kyk oom Kali, Afrikaanse mense, saam met Engelse mense, moenie die Engelse vergeet nie, was verantwoordelik vir apartheid. Dit was verkeerd. Dit was 'n misdaad teen die mensdom. En die ding is nou om verantwoordelikheid daarvoor te aanvaar en te probeer om tot die beste van ons vermoë die foute van die verlede reg te stel. Om defensive daaroor te raak en dit af te maak as iets wat nie so erg is as wat mense sê nie, is nie die antwoord nie. Dit maak mense kwaad. Kom ons werk saam as 'n land en speel nie hierdie belaglike blaamspelletjie en maar hulle het gesing shoot the boer en ons het nie geweet hulle wou stem nie. Oom Skalk out. Ons sien julle na die advertensies.